Hierdie is iets wat my irriteer tot in my rugmurg in. Moet dit nie net op 'n e-mail sê nie. Tel op die fucking foon, bel hulle, staan op van jou stoel af, loop na hulle toe en gaan sê dit vir hulle hardop. Moenie net 'n e-posie tik nie. Jou span is nie lui nie. Hulle is overwhelmed. En hier is die probleem. Dis nie net te veel werk nie. Dis te veel onduidelike werk. Hou op dink jou mense moet ruik wat jy wil hê. Gee duidelike instruksies. Maak seker hulle verstaan wat jy sê. Hou op aanneem hulle doen. Help jou mense om hierdie volgende strategie aan te leer. Moet doen, behoort te doen, kan doen. Moet doen, dit is goed wat jy nou moet doen. Dit is nou noodsaaklik vir vandag. Behoort te doen, dit is die goeders wat jy nie nou dadelik hoef te doen nie. Dis so 'n bietjie buigbaar. Kan doen is die goedjies wat jy later kan doen as tyd dit toelaat. Jou mense presies verstaan wat dit is wat jy wil hê en jy kan hulle leer om elke dag se goed in daai drie afdelings op te deel, dan sal dit hulle help om meer strategies te kan werk.